Hallo almal. Hallo julle. Hierdie week wil ons 'n bietjie gesels oor 'n begrip, maar ons kan nie regtig 'n enkele woord kry wat dit beskryf nie. En dit is ook weer na aanleiding van 'n gesprek wat ons gehad het onlangs met vriende. Maar net in terme van die hele kreatiewe proses, van die proses van om iets te maak en die diep genot wat mens daaruit kry, of dit nou is om lekker kos te maak of om in my geval iets moois te maak met klei of iets moois te skryf om regtig net iets te maak waaroor jy so goed voel Mm. die proses geniet en op die ou einde daarna kyk en eintlik half verbaas staan dat dit uit jou hande of uit jou kop of uitkom. Mm. So Mm. en die manier waarop ons samelewing eintlik daai mooi ding gevat het en sekere standaarde daaraan gekoppel het wat baie van daai vreugde en daai genoegdoening Mm. eintlik bederf. Mm. En dit is ons geneigtheid om wat is 'n label? 'n Etiket. etiket aan 'n ding te sit. As hy nie die eerste prys by 'n kunswedstryd wen nie, as jy nie eerste staan in die klas nie, as jy nie as dit nie die heel beste ding is nie, Mm. dan op een of ander manier is dit nie goed genoeg in die oë van die samelewing nie. Met Mm. ander woorde, dit wat as die beste beskou word amper die enigste ding. Mm. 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 En hoe skadelik dit dan is as ons hierdie beginsel aan kinders oordra. Mm. Mm. Want kleinkinders wat skep, is nie bewus daarvan dat dit 'n beter of 'n mooier of 'n groter of 'n kleiner iets is as die maatjiesinne nie. Dit is Ja, net 'n spontane proses van skep, 'n spontane geniet van om dit te doen. maar nou my vraag teen daardie agtergrond, want dit is so 'n belangrike saak en ek dink dit lê baie sterk op die kreatiewe veld, maar dit spoel ook na ander terreine toe van 'n mens se Ja. lewe oor. In die eerste plek, hoe kan 'n mens self daardie stem afskakel wat aanhoudend en ons sien dit met die werkswinkels. Wanneer mense kom vir die pottebakkers werkswinkels, hulle is baie streng met hulle self en hulle Op het meet hoë heeltyd, standaarde, ja. baie hoë standaarde. Of hulle ontsê hulle selfs sommer om iets te doen as hulle sien iemand anders te doen iets baie goed. Ja. Dan sê hulle nee, maar ek myne lyk so sleg, ek gaan dit nie eers maak nie. Ja. Hulle doen dit goed. Hoe kan ons daardie stem vir onsself afsit? En die tweede vraag is, hoe dra mens dit of hoe kry 'n mens dit reg om 'n mens se kinders vir so lank as moontlik daarvan te spaar of hulle groot te maak met 'n gevoel of met 'n wete dat dit nie so belangrik is nie. Ja, ek dink omdat ons so groot gemaak is en omdat dit ons samelewing se standaarde is dit iets wat vir ons 'n groef wat vir ons gesny is. En is dit iets waarvan ons, soos ons altyd sê, bewus moet van wees. Ja. Wanneer ons besig is met iets om dit nie aanhoudend te meet nie aanhoudend vir jouself te sê dit is nie so goed soos die of daai of dit of dat nie. So daai bewussyn dink ek is al klaar 'n begin. En om net werklik waar agter te kom hoe jy geniet wat jy doen. Dat the joy is in the journey. Eintlik. Dit en op die ou einde weer eens daai as ons onsself nie so ernstig opneem nie en onsself as 'n kanaal sien waardeur hierdie dinge gebeur of dit nou kos maak of iets regmaak of dat dit iets is wat jy jouself voor kan oopstel om dit deur jou te laat gebeur en dat jy op die ou einde daarna kan kyk en as dit net jouself is wat persoonlik so lekker en goed voel daaroor. Is dit goed genoeg? Is dit wonderlik? En het dit vir jou gegee wat dit vir jou wou gee?
dit hoef nie gemeet te word aan enige ander standaarde nie. Mm, mm, Dis lekker om 'n eerste prys te kry, dis lekker om eers te staan in die skool. En mense wil niks wegvat van die besonderheid daarvan nie, vir kinders wat presteer nie. Maar dit word gedoen dikwels ten koste van kinders wat wel ook hulle bes gedoen het, en wat nie daai standaard bereik het nie. En ek dink dit is daar, en ek weet nie mooi hoe mense dit in die samelewing kan verander nie, maar ek dink vir mense kinders kan jy definitief baie meer die genot wat hulle put uit dit waarmee hulle besig is, aksensieer, as wat jy op die ou ende te kere gaan oor wat die eindresultaat is. Ek dink aan hoe ons kleindogter het geniet om somme te doen. En net om dit te geniet om somme te doen, dat somme 'n speletjie kan wees. En nie iets is wat jy 100% moet regkry nie. En ek dink uit die aard van die saak, as jy aangelê is daarvoor, dan gaan jy dit vir jou maklik wees en jy gaan dit 100% regkry. Maar dit is nie die beginsel nie. Die beginsel is om te geniet waarmee jy besig is. Dit is vir my net, wanneer ek so luister na wat jy sê en waarmee ek absoluut saamstem, dit kom net by my op, eintlik oor die algemeen, as ek daaraan dink, met hoe min mense 'n mens te make kry, wat hulle in die proses verlustig. Ja. Ons is so doelwit gedrewe, resultaat gedrewe. En wanneer 'n mens tyd spandeer aan die proses, irriteer dit mense. Hulle sê nee, maar dit vat te lank. Is daar nie 'n korter manier nie? Dis produksie, dit is produktiwiteit en so aan. En partykeer is hierdie proses waarin die genot is, dit dryf 'n produktiewe samelewing teen die mure uit. Ek sit net nou en dink in terme van dat wanneer ons kinders leer dat hulle moet probeer in die top 10 wees of die beste doen, en nie hulle beste, dat hulle beste goed genoeg is. As ons dit nie doen nie, dan is ons besig om hulle eintlik uit te lewer aan ander mense se waardesisteme. Ja. En om hulle te leer om hulle waardesisteem, hulle eie waardesisteem te ag in terme van, hoe is dit vir my? Geniet ek hierdie? Daar's dinge wat ons almal moet doen in ons lewe wat ons nie nodig. Jy hou dalk nie van somme nie. Jy sukkel met somme, dis nie vir jou lekker nie. En jy moet nou leer om dit te kan doen om die lewe te hanteer. Maar dat my waarde en dit wat ek doen, nie afhang van hoe ander mense dit evalueer. Ja. En ek dink net om daai denkpatroon te hê as 'n ouer of as 'n grootouer, is al klaar 'n manier om dit aan 'n kind oor te dra. En ook saam met kinders dinge te doen. Ja. En as hulle krities op hulle self wil begin wees, sê nee, ons gaan weer terug. Daai is baie mooi, jy het dit geniet om dit te maak. Kom ons gaan daarmee aan, of dat hulle die boodskap ook in die saam doen. Dis reg, ja. Dat hulle dit beleef. Ja, dit is net eintlik tragies hoe mense agterkom hoe ons dikwels met so min genot dinge doen. Vir my 'n goeie aanduiding in die ou dae, en weet jy, 'n mens hoor dit nie baie nie. In die ou dae het mense meer gefluit as hulle dinge doen. As jy iets saag of iets mee besig is, net hierdie rustige proses waarmee jy aan die gang is. Daai so halwe doellose dingetjie of dit maar dit amper dit het oorgedra van ek geniet wat ek nou doen. Ek geniet dit net. Ja. Hierdie is nie dramatiese werk nie, dit is nie
orkesstuk wat speel of wat ook al nie, hierdie gee vir my genoegdoening en vreugde. En ek dink as 'n mens iets daarvan in 'n mens se eie doen, beleef en elke keer wanneer jy die maatstawwe in jouself bespeer wat die samelewing oor die algemeen toepas, om net vir jouself te sê nee, ek gaan myself nie daaraan uitlewer nie, of as jy onder kritiek deurloop omdat mense sê jy vat te lank of jy's te stadig, jy kan dit vinniger doen, daar is 'n makliker manier, terwyl die proses vir jou lekker is. Ek bedoel dan ja. En ek dink veral om agter te kom hoe jy voel oor iets wat jy gedoen het. Ja. Wanneer jy regtig daai gevoel kry van hierdie is nou net vir my 'n wonderlike ding wat ek reg gekry het. Ja, en wat ook maak, en dit het ons al tevore gesê, dat wanneer mense kom en sê, maggies, maar dit is nou mooi, dan sê jy, is dit nie? Ja, Want jy's nie uitverkoop, jou ego is nie uitverkoop, of dit suksesvol of, jy het jou vreugde daaruit gekry, deurdat dit daar is, jy het dit geniet. En daarom kan jy, nie met gefeinste nederigheid, kan jy sê, hemel, dit is, hè? Ja, maar dit kom ook weer by autentiekheid, by egtheid uit. Dit kom by egtheid uit. Ja, alles is aan alles gehaak. Dit is. Ons hoor graag van julle, oor julle belewennisse van om iets te doen en dikwels ook baie negatiewe ervarings as klein kinders, dink ek wat hierdie ding aanbetref. En ek wil nie, ja, en ek wil nie hier op die einde 'n groot klip in die bos gooi nie, maar waarvan weerhou jy jouself op hierdie stadium? Ja. Omdat jy baie krities is en wonder of jy dit gaan regkry. Dink miskien net 'n bietjie daaraan. Selfs volgende week weer, mooi bly.